Baie welkom by ons aanlyn diens. Ek hoop julle het 'n goeie week gehad en jy's reg vir die woord wat vandag uitgaan. Ons gaan aan met ons reeks Jesus se Kerk en vandag praat Gustaf met ons oor saai en maai. So sit terug en geniet die diens saam met ons. Ons is besig met ons reeks Die Kerk en vandag vind ek jou gesels oor die kerk wat saai en maai. 'n Paar weke gelede het ek gesels oor die 10de, die beginsel dat die 10de ons eerste vrug moet wees. Dat God eintlik 'n belofte gee in Maleagi 3. Ehm um, wat sê dat hy ons sal beskerm as ons gehoorsaam is. Malagi 3 vers 10 tot 12 lees jy volgende: Bring die volle tiende na die voorraadkamer toe sodat daar iets te ete in my huis kan wees. En toets my hierin sê die Here deelmagtige. Toets my of ek nie die vensters van die hemel vir julle sal oopmaak en vir julle reën sal uitgiet meer as wat julle kan gebruik nie. Ek sal die springkaane keer. In Engels praat dit van 'the devourer' nê, nee, omtrent die aanval van die duiwel, die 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 aanval op ons lewens. Ek sal die spring kanikeer dat hulle nie die oes op julle land vernietig nie en dat julle wingerde nie sonder vrugte is nie, sê die Here die almagtige. Dan sal al die nasies julle as gelukkige mense beskou. Julle sal in 'n begeerlike in 'n begeerlike land woon, sê die Here die almagtige. So hier is die uitnodiging van God af om gehoorsaam te wees om dit wat aan hom behoort vir om terug te gee. So die die 10de behoort aan God. Dis nie regtig ons se nie. Ons het nie 'n keuse of ons dit vir hom wil teruggee nie. Dit is 'n toets, dis 'n toets om te kyk of ons getrou is. En as ons getrou is om die 10de terug te gee, is daar dan hierdie belofte van beskerming, hierdie belofte van voorsiening en dat ons te veel sal hê vir onsself. Maar dit is 'n toets wat ons moet slaag. Want die realiteit is die 10de behoort aan God. So as jy die 10de gegee het, het jy eintlik nog nie iets om gegee nie, het net aan hom gegee wat aan hom behoort. Um Lukas 16 vers 10 tot 13 sê: Wie in die kleinste dinge betroubaar is, is ook in die groot dinge betroubaar en wie in die kleinste dinge oneerlik is, is ook in groot dinge oneerlik. As jy hulle dan nie betroubaar is in die hantering van die oneerlike mammon nie, wie sal die ware rykdom aan julle toevertrou? As jy met 'n ander man se goed nie betroubaar is nie, wie sal dan aan julle gee? om julle eie te besit. Geen huisbediende kan vir twee baase te gelyk werk nie, want as al of die een minder arg en die ander een hoor of die een meer oor hê en die ander een afskeep. Jy kan nie God en Mammon dien nie. So die rede hoekom hierdie skrif verse so belangrik is is dat God wil hê dat ons aangestel moet word oor meer. Soos so 'n pa wil hy meer aan ons toe vertrou. As jy in boerdery is, is dit eintlik 'n baie Bybelse beginsel vir die pa om die boerdery oor te gee aan die seun. Maar jy kan nie vir die seun die boerdery gee as die seun nie getrou is nie. Jy moet eers hierdie toets gaan doen om te kyk kan hy met dit wat dalk nie dadelik syne is nie, 'n sukses maak? Kan hy getrou wees daarmee? En dit is aan die die beginsel van die 10 dat die Here toets ons in ons 10de om te kyk of ons getrou is. En as ons getrou is, dan sê hy jy's getrou, ek kan jou aanstel oor meer. Nou vandag wil ek met jou gesels eintlik oor die volgende stap Ons het na die grondlegging gedoen vir die 10de. Maar vir ons om ons finansies te vermenigvuldig om om in meer te kan stap, is die eerste ding wat ons moet doen om getrou te wees. Dit is ons 10de. Maar die tweede ding wat ons moet doen is om te te kan saai. Want as jy nog nie gesaai het, as jy jou 10de gegee het, het jy nog nie gesaai nie. As jy jou 10de gegee het, het jy nog net tot God behoort teruggegee. So nou moet jy addisioneel saad in die grond sit. Kom ons kyk wat sê Deuteronomium 9. Vers 10 tot 11 sê: "God wat saad verskaf om te saai en brood om te eet, sal ook aan julle saad gee en dit laat groei en julle vrygewigheid 'n ryk oes laat oplewer. Hy maak julle altyd en alles ryk genoeg om by elke geleentheid vrygewig te kan wees. Deur ons bemiddeling het julle vrygewigheid tot gevolg dat God gedank word." OK. Kort van die lank, die Here wil hê dat ons oor vloedigheid in beleef van ons lewens dat ons vrygewig kan wees. Hy is dan ook die een. Alles wat ons het kom van hom af. Dit sê hy gee saad vir die wat en saai en brood om te eet. Nou weer eens die die beginsel van die boerdery. 'n Sekere porsie van die saad moet jy eet want jy moet oorleef nê. 'n Ander porsie van die saad moet jy saai. Die belangrike ding nou vir my en jou wanneer dit kom by saai is om te onderskei Watter deel van ons inkomste moet ons gebruik? Moet ons eet vir ons behoeftes en watter deel van ons inkomste moet ons saai? Die Here is getrou, hy gee vir ons beide, maar ons moet onderskei wat moet ons gee wanneer slegs wanneer jy saad saai, wanneer daar 'n oes kan inkom. Jy moet saad saai. Um Johannes 12 vers 24 sê die volgende, dit verseker ek julle As 'n koringkorrel nie in die grond val en sterwe nie, bly hy net een, maar as hy sterwe, bring hy 'n groot oes uit. Dit is die geestelike beginsel van iets moet gesaai word, iets moet jou hand verlaat. Jy moet iets oorgê en dit moet dalk eers dood gaan vir dit om meer te word. So die beginsel daar van jou finansies is jy moet jy moet kan gee, dit met jou hand verlaat uit jou eie sak uit. Onthou net die 10e behoort aan die Here hy sy eie sak uit, haal die saad uit en sê Here, ek onderskei dat hierdie saad is wat ek moet saai vir die koninkryk, vir sending, vir arm mense, nie die diende nie, addisionele saad. Here, ek gee dan hierdie addisionele saad, soos wat ek onderskei die Heilige Gees my lei om te doen en ek saai dit. En dit gaan dan eers dood, menende dit het nie dadelik vir jou vrug nie, dit is uit jou hande uit, is uit jou beheer uit. Jy het nie meer beheer daaroor nie, jy het jy toegang daartoe? want dadelik as dit jou verlaat het nie en dan kan die Here iets daarmee doen. Nou kom ons kyk wat doen die Here met saad wat gesaai word. Baie interessante stukkie. Jy ken hom baie goed. Um die storie van die vyf broede en die twee visse. Hy kom in al die vier evangelies voor, maar ek lees die een in Matteus vir jou vandag. Matteus 14 vers 13 tot 21. Toe Jesus dit hoor, het hy in 'n skei daarvandaan weggegaan na 'n stil plek om alleen te wees. Die mense het diervan gehoor en hom van die dorpe af te voet gevolg. So Jesus het gepreek en nou is al duisende mense wat hom begin volg. Nee, is amper galls. Ehm um, hy probeer amper net 'n bietjie wegkom want is te veel mense. Ehm um, Daai uit die skei klim het hy die groot menigte mense daar gesien. Hy het hulle innig jammer gekry en die siekes onder hulle gesond gemaak. Toe dit al aan begin word, het sy disippels vir hom gesê: "Dit is 'n afgeleë plek en dit het laat geword. Stuur die mense terug." dat hulle vir hulle kan gaan kos koop in die dorpe. Maar Jesus sê vir hulle, hulle hoef nie weg te gaan nie, gee vir hulle iets om te eet. Obviously, daai tyd is daar nie Pick n Pay om die draai wat jy gou kan gaan stop en vir almal kos koop nie en intedeel is duisende mense nie, so dit is moeilik om vir almal kos te gee. Sy so, disippels sê dit te hom, ons het net vyf brode en twee visse. Jesus sê, okay, dis reg, bring dit vir my hier, sê hy. Hy het die menigte beveel om op die groen gras te gaan sit om te eet. Toe neem hy die vyf broode en die twee visse, kyk op na die hemel en vra die seun. Daarna het hy die brood gebreek en dit aan sy disippels gegee en hulle het dit aan die mense gegee. Al die mense het geëet en genoeg gekry. Hulle het nog 12 mandjies vol bymekaar gemaak van die stukkies brood wat oorgebly het. Oorgebleed. Daar was omtrent 5000 mans wat geëet het, afgesien van die vroue en kinders. Kom ons rondom af, sê tussen 10 en 15000 mense daai se klomp mense uit jy al vir 10000 mense kos te gee. En spesifiek as jou as jou as al wat jy het vyf broode en twee visse is, is dit nog ons redelik moeilik. Maar Jesus bevestig dan eintlik nou die beginsel van vermenigvuldiging. Wat jy saai, sal jy maai. Dit het gevat dat iemand eers sal saai. Daai seentjie moet eers die vyf broode en die twee visse bring. Eers nadat hy dit gesaai het, kon Jesus dit vermenigvuldig. Nou, hoe werk hierdie proses van vermenigvuldiging? Die woord sê en Jesus het dit opgerig na die hemel en hy het die kos geseën. Nou, 'n paar weke gelede het ons gepraat oor die finansies. Hoe word jou finansies geseën? Wat sê Maleagi 3? Die oomblik as jy jou tiende gee, dan is die res geseën. Eers nadat dit geseën het, is, en jy dan addisioneel saai, kan dit wat jy gesaai vermenigvuldig eenvoudig, 30voudig, 60voudig, 100voudig. So wat gebeur met die 5 brode en die 2 visse? Dit vermenigvuldig. Hoe gebeur dit? Jesus seën dit. Hy sê dankie. Dit is nou geseën en daarna vat hy dit en hy vermenigvuldig dit. So in God se hand kan die saad wat ons saai vermenigvuldig. Die eerste stap is dat daai saad geseën moet word. Hoe is dit geseën? As jy die eerste 10% gegee aan God wat aan hom behoort, dan is die ander 90% geseën. En as jy dan uit daai 90% vat en jy saai in die koninkryk in, soos wat die Here jou lei, dan kan hy daai saad wat gesaai is vat in sy hande kan hy dit vermenigvuldig. En dan kan jy 'n groter oes hê as wat jy ooit kon hoop of droom het. Ek wil net bemoedig hierin dat jy die Here sal vertrou. Om eerste gehoorsondewe 10de. Maar dit is al besef daar's 'n beginsel van saai en my in die koninkryk. En soos die Heilige Gees jou lei, nie net jouself uitwendig nie, soos die Gees van God jou lei dat jy sal saai. 2 Korintiërs 9 sê gee saad en brood. Soos wat jy onderskei, die Gees van God jou lei dat jy sal saai. En dan kan jy vertrou hê dat die Here daai saad wat jy gesaai het kan vermenigvuldig. Nou net te stoor het my eie lewe. Ehm um, toe ek nog in Taiwan gebly het, het uh, iemand ons eendag geseën met geld. En uh, ek het op daai stadium gevoel dat ek iemand moet seën. So ek het my tiende betaal en toe 'n vriendin van my het 'n uh, winkel opgemaak, 'n koffieshop, en sy so het 'n uh, counter nodig gehad vir haar uh, besigheid. En op daai stadium het ek gevoel die Here lei my om vir geld te gee om hierdie counter te begin te bou vir haar uh, besigheid, sy so, het 'n uh, restaurant opgemaak. En uh dit het toe gebeur in 'n paar jaar later dak in Suid-Afrika is het daar 'n geleentheid oor my pad gekom om self 'n besigheid te begin en toe het iemand in my lewe ingesaai en die toerusting wat ek nodig gehad het vir die besigheid het hulle vir my geseën mee en hulle het dit in my lewe ingesaai en is interessant as jy nou gaan kyk ek dink die mense hoef altyd segnies so te wees nie maar op die die spesifieke waarde van wat ek gegee het en wat ek toe op die einde gekry het is dit tussen 5 en 10 keer meer om wat ek oorspronklik gesaai het 'n paar jaar van tevore. Hoe werk dit? In God se hand as jy jou tiende gee, is jy geseën en as jy dan saad gee, kan hy dit vat en vermenigvuldig. En dit het in my lewe gebeur, dit kan in jou lewe gebeur. Die Here wil hê ons moet op 'n plek kom waar ons die saai en maai beginsel sal verstaan. Mag die Here seën, mag hy jou lei, mag hy gehoorsam wees. Die eerste stap is eintlik net gehoorsaamheid. Dat jy sal doen wat die Heilige Gees jou lei om te doen. Dat jy hom sal vertrou. En dat jy sal weet God sal vir jou versien want hy gee hierdie belofte. Toets my hierin. Geef jou tiende, gee offerande. Die Here seën jou. Tot volgende keer. Ons is nou aan die einde van ons aanlyn diens en ek hoop regtig Koosta se woorde het jou gestig en bemoedig. As jy gebed benodig of wil moet iemand praat, WhatsApp ons op die nommer hier onder en ons kom terug na jou toe. Maar nou, gaan as jy oomblik gee om te saai, die werk wat sou aan doen in die koninkryk en jy kan so doen deur vorm van Zapper, SnapScan, EFT of jy kan selfs die kontant by ons kerkkantoor kom aflaai. Maar vir eers, met julle geseënde weekie.